Terwijl ik zo duidelijk is vanochtend. Klein beetje zachter, alsjeblieft, Marnus. Voordat ons verder gaan en voordat ik vergeet, kom misschien net de kans dat die klank niet recht kom. Voordat ik vergeet, daar is vanochtend kinderdienst. Dominee Annika is in die kruishuis bezig met die kinderdienst vanochtend. So al die klein kinderkies wat graag daar zou wil wees vanochtend, jullie is baie welkom. Die kinders wat graag hier wil sit, is net so welkom. Ek gaan net gauw eerst die klanktoets doen, maar nou is hy echo verskrikkelijk. Ek moet nou aanhou praat, anders gaan hy dit nie kan recht kry nie. Dan is dit ook die grootgroep, of die junior jeugse grootgroep afsluiting vanoggend. So om Chris vra dat al die kinderkies in die kerk sal achterbly vir die grootgroep afsluiting vanoggend. Die wat hier is, en die ander kinders sal dan van die kruishuis af hier naartoe kom. Broers en sisters, ons thema vanoggend is, gee jouself vir die koninkryk van God. Mag elkeen wat hier is vanoggend, ek sien familielede hier van diegene wat hier by ons kerk gaan, die oud lidmate wat nou al ver dorpe bly, sien ek vanoggend hier. Miskien is jy niet vanoggend hier in ons midde. Mag ons elkeen wat hier is met 'n honger hart na die teenwoordigheid van die Here, die warmte van sy liefde ervaar en ook die onderlinge verbondenheid wat ons as huisgesin van God met mekaar ook het. Gee jouself vir die koninkryk van God. Kom ons berei onsself nou voor vir hierdie eredienst deur saam te sing uit Psalm 23, die ou toosjes beruiming. En hierdie woorde wat by ons oupas, oumas, oupas en ouma grootjies alreeds gesing het. Kom ons sing hierdie lied nou saam met hierdie woorde van toosjes en ons sing dit terwyl ons bly sit. Daarna staan ons op vir die seëngroet van die Here. Yeah.
God het ons gered en ons geroep om aan hom toegewy te wees. Dit het hy gedoen nie op grond van ons dade nie, maar op grond van sy eie besluit en die genade wat hy van ewigheid af in Christus Jesus aan ons geskenk het. Gemeente, genade en vrede vir julle van God ons Vader en ons Here Jesus Christus. Amen. Kom ons luister nou na die wil van die Here, soos wat Paulus het met ons deel, eintlik eeuwe teruggedeel het met sy seun in die geloof Timoteus, maar soos ons ook glo dat God ook dit vandag by monde van Paulus ook met ons deel. Ons lees dus, ons luister na die wil van God en na die genadeverkondiging, alles uit Timoteus vanoggend, omdat ons skriflesing vanoggend ook uit Timoteus uitkom. So ons lees saam uit 1 Timoteus 1 vers 4 tot 5. Luister na hierdie kragtige woorde. Alles wat ons doen, moet die vorming bevorder wat God deur die geloof gee. Die doel van hierdie opdrag is om liefde te wek wat uit 'n rein hart, 'n goeie gewete en 'n opregte geloof kom. Broer en suster, is wat ek doen tot voordeel van my vorming in die hande van God? Is my hart rein? Is my gewete skoon? Is my geloof opreg? Met hierdie vraag in ons binnenkant, kom ons wy onsself aan die Here toe vanoggend en vra dat die Here juist dit sal doen, in ons liefde wek, ons harte skoon sal was, ons gewete en vir ons opregte geloof gee. Terwyl ons so bly sit, kom ons sing saam Gesang 250 vers 1 tot 5. Gods wet vra al ons liefde vir hom
ons God en Heer. Kom, ons sing dit saam. Luister nou net weer na hoe ongelooflik groot God se liefde vir ons is. Nou lees ons uit 2 Timoteus 1 vers 9 tot 10. God het ons gered en ons geroep om aan hom toegewy te wees. Dit het hy gedoen, nie op grond van ons dade nie, maar op grond van sy eie besluit en die genade wat hy van ewigheid af in Christus Jesus aan ons geskenk het. Hierdie genade is nou aan ons geopenbaar deur die koms van ons verlosser, Christus Jesus. Hy het die mag van die dood gebreek en deur die evangelie die onverganklike lewe aan die lig gebring. God het ons gered en God het ons geroep. Kom ons wy nou onsself aan die Here, weer saam ons geloof te bely, saam met die kerk van alle eeue. Kom ons staan nou op en ons bely hardop saam ons geloof. Direk na ons geloofsbelydenis sing ons gesang 212, Loof die Heer, hy is goed. Kom ons bely nou ons geloof. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees,
en die ewige lewe. Amen. Nou so 'n mooi prentjie gesien van 'n ma wat haar kind so op die ritme van loof die Here, hy is goed aan die slaap sis. Is dit nie mooi nie? Kom ons bid saam. Hemelvader, vir baie lank het ons gedink dat Jesus gekom het om u hart teenoor ons te verander, om u ingesteldheid en u gevoelens oor ons te versag, sodat u ons kan aanvaar en kan lief hê. O Here, hoe verkeerd was ons. Jesus het nie gekom om u hart en u gesindheid oor ons te verander nie. Jesus het gekom om die manier hoe ons u sien en oor u voel totaal en al te verander. Here, hoe is dit tog dat ons gedink het dat u 'n woedende God is wat kalmeer moet word? Leer ons vanoggend opnuut weer deur u woord en deur die waarheid van u Gees hoe lief U ons het. Maak dit nou stil, Heer, dat ons na U kan luister. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Die 29ste Julie het Dr. Andre Ungerer hier kom preek, toe dit Sondag was waarin ons gepraat het oor teologiese opleiding. En daardie môre, ek het daar in die gesinskamer gesit, het hy die vraag gevra: wie is voltyds in die bediening? Wie kan daardie preek onthou? Wie was hier daardie môre? Is dalk nie dieselfde ding nie. Wie was hier en wie kan onthou, is dalk nie dieselfde ding nie. Wie was hier en kan daardie preek onthou daardie môre? En as ek reg onthou in die begin van die diens, het hy gevra, wees voltyds in die bediening, en ek dink julle dit verstaan soos wees 'n dominee, nee. Ek dink die vraag wat hy daardie oggend gevra het, kan 'n mens vra wie van julle werk
voltyds vir die Here, en mens kan het verkeerd verstaan as jy moet 'n dominee wees. En die einde het hy weer daar die vraag gevra, en toe het waarskynlik die meeste mense hulle hande opgesteek, toe jy besef, maar ek hoef nie 'n dominee te wees om voltyds vir die Here te werk nie. En mens kan eintlik nie alleen die vraag vra, wie werk voltyds vir die Here nie, maar wie leef voltyds vir die Here. Ek dink het sluit werk in en alles wat jy doen. So antwoord hierdie vraag vanoggend in jou binnenkant. Antwoord hierdie vraag in jou binnenkant. Leef jy voltyds vir die Here? Die tema is, gee jouself vir die koninkryk van God. Dit is die vraag. Is jy voltyds oorgegee vir die koninkryk van God? Luister weer na hierdie woorde van Timoteus, of van Paulus aan Timoteus. God het ons gered en ons geroep. God het ons gered en ons geroep. En hierdie redding en roeping loop ook uit op 'n lewe van of dood, of 'n lewe van lewe. Kom ons praat eers oor om gered te wees. In my gebed het ek dit reeds bely. Dalk voorbarig om dit ook namens julle te bely as dit 'n ons gebed is. Maar hoe verkeerd was ons waarskynlik al almal in ons lewe om te gedink het dat Jesus gekom het om God se gesindheid oor ons te verander. Jesus het gekom om vir ons te kom wys hoe God se liefde lyk sodat ons gesindheid oor God kan verander. Ons lees so duidelik in hierdie gedeelte, God het my gered en ek het niks gedoen om het te verdien nie. Soveel plekke in die Bybel staan daar, God het my gered toe ek nog 'n sondaar was, of 'n vyand van God was. Lank voordat ek kon kies of vra, het God my reeds gered. Ek weet daar is hierdie twis oor die doop, en sê, ja, ons kan nie klein kindertjies doop nie, want hulle het nog nie gekies nie. Maak nie saak of jy klein doop of groot doop aanhang nie. As jy dink dat die doop jou teken is aan God, omdat jy hom gekies het, dan laat jy jou redding afhang van 'n baie dun draadjie. Jou keuse vir God. Nee, God het ons gekies lank voordat ons geweet het daarvan. Om die waarheid te sê, ons lees hier, van ewigheid af het God Christus bestem. Christus is nie 'n nagedagtenis, of toe alles, al die ander dinge nie uitwerk nie, het hy Jesus gestuur nie. Van ewigheid af het God het so bestem, dat ons gered sal wees. Ons moet nie oor roeping praat, as ons nie oor redding aanhou praat, en aanhou dink, en aanhou beleef nie. Sien, ons kan redding so maklik abstrakt verstaan. Jy swem in die oseaan, en 'n vreemdeling sien, jy steek jou hand op, jy is besig om te verdrink, en hulle kom nader geswem, trek jou nader in die bootjie in, en daar word jy gered. Niks persoonlik nie, is iemand se goeie hart wat jou gesien het, swaar kry, en hulle het jou gered. So abstrakt het, God het 'n goeie hart en het my kom red. Dit is nie wat die beeld wat ons in die Bybel vind nie. Dis nie 'n vreemdeling wat ons kom red, omdat hy gesien het, ek kry swaar, en ons gaan maar aan met ons lewens nie. Die hele beeld wat ons in die Bybel vind, is 'n God wat hartstogtelik lief het. En dit begin stelselmatig in 'n mens se lewe deurskemer. Ek dink dit is te groot om dit eenmalig te verstaan. Dalk is jy gelukkig genoeg om dit makliker te snap as ek. Maar ek sukkel nog steeds om daardie liefde van God heeltemal te verstaan. Ek het hierdie beeld al voorheen gebruik, maar Dit het my gehelp vandat ek kinders het om te verstaan hoe God se liefde werk. Sien,
ek het voorheen aan Godse liefde gedink as redelijk abstract. God het my lief, want ek is mos nou daar. Maar nou dat ek kinders het, en allemaal vraag die vraag, as die eerste een gebore is en die tweede kind kom, en denk jy, maar hoe gaan ek daar eerste eenetjie so lief hee, of die tweede een so lief hee soos die eerste kind? Gaan ek genoeg liefde hee? Jy sien, ek het gedink, Godse liefde werk so, dis 'n ouer wat kinders het, en daar is 7.5 biljoen kinders, en hy deel sy liefde op. Weet, asof ek my kinders sou lief hee met 1/3 van my liefde. As jy lief het, en jou kindertjie staan hier voor jou, weet jy, jy het elkeen van jou kinders met al jou liefde lief. Verstommend. Dit maak skoon seer in jou. Ek weet nie wat is daai emosie nie. Is iets tussen seer kry, opgewondenheid, verlange, terwyl hy hier voor jou staan. Is net 'n hartstogtelike liefde, wat jy weet, ek het hierdie kind met al my liefde lief. En as ek, wat 'n sondaar gebroken mens is, my kind so lief het, hoeveel te meer die Vader wat sy hart en sy seuns homself uitstort en my lief het met al sy liefde. 'N ouer wat 'n kind het met al sy liefde. Ek wonder of dit iets is wat genoeg oor gepraat word in die kerk. In die onderrig van die kerk is hier die redding. Een redding wat nie abstract na ons toe kom nie. As ek, vir die kinders, as ek sê abstract, bedoel ek so onpersoonlik. God weet nie regtig wie het is nie, jy is nou maar in die pad van sy liefde en het God jou nou lief. Ek wonder of ons genoeg praat oor hier die liefde wat God persoonlik vir ons het. Ek lees op die oomblik 'n boek van Richard Rohr, wat het 'n ander geloofstradisie as ek kom. Hy is 'n Christen, maar hy kom uit 'n traditie van die Fransiskaanse priesters. En ons ken mos die lied van Franciscus van Assisi, nee, van laat Heer die vrede deur my vloei. En in ons traditie is ons baie rationeel ingestel. Nie waar nie. Ons is kopmense. En ons preke is ook nogal so. En ons praat is so, en ons katechese is so. Verstaan jy reg? Dink jy reg? En is geweldig belangrik. Maar in Richard Rohr se skryfwerk is uiteindelik besig om iets in my wakker te maak van 'n traditie wat ek nie baie goed ken nie, soos om net voor die Here te sit en niks te sê nie. Jy sien, partykeer wil kindertjies net by hulle ouers wees, hulle wil nie iets vra nie, hulle wil nie iets sê nie, hulle is net bangerig en wil net daar in hulle papa en mama se arms wees. Of dit gaan met hulle goed, maar hulle wil net daar wees, hulle wil net so naby jou wees. En ek moet eerlijk sê, in my eie geloofslewe is dit 'n fokuspunt wat ek te min aandag aan gee. Ek wil altyd met gebed een of ander iets sê of uitklaar of praat. Richard Rohr herinner my dat daar 'n baie sterk tradisie is wat ons eintlik in 'n groot mate vergeet langs die pad. Dat God my hartstogtelik lief het. Luister na hierdie woorde van die ou kerkvader, Sint Augustinus. Hy bid hierdie gebed, en ek het dit as student gelees, en ek sukkel nog steeds om dit mooi te verstaan. En jy sien, dis die probleem. Ek wil dit verstaan, maar jy kan dit nie verstaan nie, dit is iets wat jy net is, wat jy ervaar. Hy sê, o God, jy het ons vir jyself geskape, en ons harte bly onrustig tot het rus vind in u. O Heere, u wat my lief het, asof ek alleen bestaan. Nou gee ek alles aan u terug, want dan alleen kan ek niks verloor nie. So, hoe is jou verstaan van redding? Gaan slaap jy in die nag met die laaste gedagtes wat deur jou kop maal en die laaste emosies wat deur jou hart gaan is. Here, wees net hier by my. Ek wil net by u wees. Jy gaan deur 'n moeilike tyd, jy sê ek kan nie bid nie, ek bid in die plafon vas.
Dis okay. God is so nabij in ons. Lina Spies sê, hy sien tot in ons wesensgrond. Nee, nog meer, God is in ons wesensgrond. En hy hoor ons harte met versigtinge wat nie eens in woorde gesê kan word nie. Moenie oor roeping dink as jy nie redding in jou murg en been ervaar nie. Hoe verstaan jy jou redding? So lief het God my, dat hy die vreemde ding doen en 99 ander skape laat staan en achter my aankom om my te kom soek. So lief dat hy een skandelike daad sal doen en voorbij al die inwoners van die dorpie hardloop en onbeskaamd na my toe hardloop. Ek wil nog sê, ek is jammer. En maak hy my stil en sê, jy is my kind. Jesus het nie gekom om God se gesindheid oor my te verander nie, maar my gesindheid teenoor God. Om gered te wees is om geliefd te wees. Om gered te wees is om geliefd te wees. Jy is nie God se project nie. Jy kan die belewenis hê dat mense op jou neerkyk en afkyk, maar dan vind jy die Christus wat by jou voete kniel en was en opkyk na jou. Jy kan die belewenis hê dat 1000 mense jou onwaardig ag. God het jou waardig geag om nie alleen sy kind te wees en sy geborgenheid nie, jou te red en jou te roep vir 'n groter opdrag. God het my gered en ek het niks gedoen om dit te verdien nie. Ons sukkel met baie vrae in die geloof, is dit nie? Daar's vrae oor die uitverkiesing, hoe moet ons die sakramente verstaan? Daar's hierdie moeilike teksgedeeltes in die Bybel wat ons oor stry en ons probeer dit verstaan. Maar miskien is hierdie die een aspek wat ons dink ons verstaan en nie nog 'n oomblik verder aan spandeer nie. Dat dit miskien iets is wat ons die meeste moet bedink, maar ook moet ervaar. God het my gered. En om gered te wees, is om geliefd te wees. God het my met al sy liefde lief. Moenie oor roeping praat, as jy nie oor redding voortdurend bly dink en voortdurend dit bly ervaar nie. Maar elkeen wat gered is, is ook geroep. God roep nie party, hy red almal en roep party nie. Almal wat gered is, is ook geroep. Elke liewe een wat hier vanmôre sit en sê en bely, God het my gered, sit 'n komma daarachter en God het my geroep. Hoekom maak dit 'n mens partykeer bang? Of partykeer sit jy so en luister na 'n preek en dan wens jy die persoon wat preek wil net daar ophou. Hou net nou daar op, want dit wat jy nou gaan sê, gaan my ontstel, en dit gaan my onrustig maak. Hoekom voel een mens partykeer so? Kom, denk een mens partykeer dat, om geroep te wees, hou iets naars vir jou in. Iets erg gaan nou met my gebeur, of, dit gaan nou vir my iets vra wat ek nie eintlik wil doen nie. Asof die lewe wat ek en jy andersins kies, beter sou wees as dit. Kom ons lees nou verder uit Timoteus aan hoe Paulus hierdie geroep wees aan hom verduidelik. Kom ons raak nou stil vir die woord van die Here. 2 Timoteus 2 vers 1 tot 13. Jy dan, my seun,
Wees sterk deur die genade wat ons in Christus Jesus het. Wat jij mij voor baie getuies hoor verkondig het. Ek wil daar stop. Sien jy die woordjie hoor? Hoor verkondig het, is baie interessant. Hulle het nog nie Bybels gehad nie. So die manier wat ons hier die woorde deel is dat om het te hoor en het te onthou. So, dit is een sleutelwoord vir oggend. As ons dan geroep is, kom ek kerk toe en ek hoor hier die woorde op so 'n manier dat ek dit weer kan deel. Gelukkig het ons nie net die woord wat ons hoor nie, maar ons het ook vandag die woord wat ons lees. Ja, dit wat jy my gehoor verkondig het aan voor baie getuies, moet jy toevertrou aan betroubare manne wat bekwaam sal wees om dit ook aan ander te leer. Dra jou deel van die ontbering soos 'n goeie soldaat van Christus Jesus. Ek wil dadelijk hier byvoeg, onthou, Paulus skryf in 'n kulturele omgewing waar dit 'n manne wêreld was. Ons kerk het al in die 60s en 70s, het ons gesê, ons verstaan nie hierdie tekst so binnen daar die kultuur ingebed nie, en daarom ook dat vroue predikante in die diakens en ouderlinge en op elke moontlike plek dien. So lees dit ook in, en daarom moet jy mense kies, mans, vroue, en Timoteus was een jong man, hy is eintlik nog een kind, ook kinders, dat hier die betroubare woord aan hulle oorgedra word, sodat hulle dit weer aan ander kan oordra. Nou gaan hy verder op hierdie beeld in van die soldaat en gebruik ook twee ander beelde. Een soldaat in actieve diens wat sy bevelvoeder tevrede wil stel, bemoei hom nie met die dinge van die gewone lewe nie. Een atleet wat aan een wedstrijd deelneem kan die prijs wen slechts as hy volgens die reëls meeding. En die boer wat die harde werk doen behoort eerste een deel van die oes te kry. Dink na oor wat ek sê, die Here sal jou insig gee om alles te verstaan. Onthou altyd dat Jesus Christus, 'n nakomeling van Dawid, uit die dood opgewek is. Dit is die evangelie wat ek verkondig. Dit is die evangelie wat ek verkondig. Vir hierdie evangelie ly ek verdrukking, selfs in boeie soos 'n misdadiger. Maar die woord van God kan nie geboei word nie. Onthou Paulus sit hier in Rome, vir die tweede keer in Rome in die tronk, en is pas voor hy ter dood veroordeel word. Daarom verdra ek alles ter wille van die uitverkorenes, sodat ook hulle die verlossing wat daar in Christus Jesus is en die ewige heerlikheid kan ontvang. Dit is 'n betroubare woord. As ons saam met hom gesterf het, sal ons saam met hom lewe. As ons volhard in die geloof volhard, sal ons saam met hom regeer. As ons hom verloon, sal hy ons ook verloon. As ons ontrou is, dan wil jy eintlik lees, dan sal hy ontrou wees. As ons ontrou is, hy bly getrou. Hy kan homself nie verloon nie. Hier lê 'n baie groot waarskuwing en vertroosting opgesluit. En hoe ek daardie sin verstaan is so. Vir diegene wat aangaan met hulle rug op God gekeer, sê nee, daar gaan implikasies wees. As jy net so praat oor Godse liefde en genade, en dit het ook implikasies nie, herinner Paulus ons, onthou, moet nie die Here verloon nie. Maar as ek volgens jou preek, onthou, as jy die Here verloon, dan gaan die Here jou los, dan sê Paulus, nee, die Here sal dit nie doen nie, onthou jy nou weer hoe Godse liefde werk? En hierdie waarskuwing en vertroosting moet so by mekaar gehou word. Want ek die Here vergeet en verloon, moet ek besef wat die implikasies daarvan, maar ek het die vertroosting om te besef dat God my weer kom haal. Timoteus het hier die besondere roeping, namelijk dat Paulus as ware sy mantel op sy skouers hang. Dit was die gebruik in daardie tyd, ons weet uit die profete ook. As 'n profeet aan die einde van hulle lewe kom, dan het hulle mantel afgehaal en dit op die skouers gerus van die volgende profeet. En van allemaal wat Paulus kon kies, kies hy die jonge Timoteus. En hy hang sy mantel om die skouers van Timoteus. Hy sê vir hom, bewaar hier die pand wat aan jou toevertrou is.
En nou moet hierdie jong man, moet hierdie verantwoordelijkheid op hom neem, maar hoekom? Ons praat so oor die redding van God en die liefde wat ons van God ervaar. Dit lyk vir my, as ek hierdie gedeelte reg verstaan, dat Godse liefde vir Paulus hom sodanig verander het, hy wat eers ander vervolg het, dat Godse liefde vir hom so'n liefde in sy hart geplaas het, dat hy nou die een is wat terwille van anderse verlossing alles sal gee om hulle van die Here te vertel, sodat hulle ook die ewige heerlikheid kan ontvang. En die manier hoe Paulus hierdie gebeure sien herhaal en versprei oor die wêreld heen is, daar waar die Here jou roep, gee onderrig aan ander, sodat hulle weer onderrig aan ander kan gee. Gaan lees Efesiërs 4, die hele gedeelte daar gaan daaroor. Daar is drie beelde wat Paulus hier gebruik. Soos 'n soldaat in aktiewe diens, 'n atleet wat aan 'n wedstryd deelneem, en die boer wat harde werk doen. Let op die aktiewe vorm van hierdie voorbeelde. 'N soldaat in aktiewe diens. 'N atleet wat aan 'n wedloop deelneem. 'N boer wat besig is in die landerye. Al hierdie beelde is van iemand wat besig is om te doen waarvoor hulle geroep is. Die beeld van 'n soldaat in aktiewe diens is, die soldaat se oë is op die bevelvoerder gerig. As gelowiges is ons soldate. Ek is Jesus se soldaatjie, ja meneer, is die liedjie. Ons is soldate van die Here en ons oë is op God gerig wat ons bevelvoerder is. Ons is atlete en ons hou by die reëls en ons byt vas. 'N atleet om 'n wedloop te hardloop het deur 'n ongelooflike klomp struikelblokke gegaan. Is dalk 'n besering hier en daar, dis miltsteek. Dis teen die wind hardloop en die stemme in jou kop wat sê jy gaan nie kan nie. Is ons taaf genoeg om die wedloop te hardloop wat die Here vir ons gegee het? En die derde beeld is 'n boer. En die boer wat in die lande werk, sê Paulus, is ook die ene wat eerste self van die oes geniet. Ons moet nie vergeet nie dat 'n lewe in toewyding aan die Here 'n lewe is wat ook die meeste voordeel vir ons inhou. Jy gaan ons kry wat nou sê, jy gee jou tiende en die Here sal jou uit jou sokkies uitseën, goeie besigheidsplan vir jou gee. Dis nie wat dit beteken nie. Paulus het dit geweet. Wat dit beteken is, God maak meer met my lewe as wat ek dink ek andersins daarmee sou uitrig. 'N lewe sonder God is nie beter nie. 'N lewe in my vryheid is nie beter nie. 'N lewe in diens van God is die beste lewe wat daar is. En ek self ervaar die vrede en die seën van daardie lewe. So, die vraag bly, en dis nie my vraag vanmôre aan jou nie, broer en suster. Dis die vraag wat ek vir my vra, en dis die vraag, kom ek sê dit anders, dis die vraag wat die Here aan my stel uit sy woord uit, en dis die vraag wat die Here aan jou stel vanoggend. Het jy jouself al gegee vir die koninkryk van God? Koninkryk van God is Jesus se gunsteling manier om te sê hoe dit lyk waar mense tot geloof kom en God se wil uitleef. Ah, daar is die koninkryk van God. So lyk dit waar God regeer. So hier's 'n paar vrae om te oordink. Hoeveel kere 'n dag dink ek aan God en dink ek na oor God se wil vir my lewe? Dis 'n vraag. Hoeveel kere 'n dag dink ek aan God? Is ek bewus van God? En met dinge wat in my lewe gebeur en dit wat nou voor my afspeel, of ek by die werk is of in die verkeer of met my kinders en die frustrasies, hoe is ek besig om dit wat voor my gebeur te interpreteer deur die wete God is hier teenwoordig. En hy het my geroep om hier 'n rol te speel. As ander so moedeloos word of negatief word, is ek die een wat getuig van hoop.
als ander moet opgee. We zien, Godse koninkrijk kan nooit vergaan nie. En als ons ons hoop op die wereldse koninkrijk plaas, gaan ons heel gereeld moedeloos word. Maar wanneer ons oog gerig is op Godse koninkrijk, dan herinnert het ons dat dit een koninkrijk is wat niet zal vergaan nie. As iemand mij nou zou vragen, vertel mij wat je gloeit, zal jij een antwoord kan geven. Met andere woorden, luister jij naar die prediking of lees jij jouw Bijbel zo dat jij jouw eigen formulering eindelijk op een manier zo recht krijgt dat iemand veel vraagt, dan kan je dit zeggen. En als je dit een manier niet, waar dan lees je bepaalde tekstgedeelte en je dat op een andere manier verwoord. Of jij stapt een zondag hieruit en je zal het op een andere manier verwoord. Die vraag is: maak je jezelf gereed voor jouw bediening en jouw getuigenis? Of is jij net hier voor jezelf? En dit is die volgende vraag. Kom je kaart om net voor jezelf te komen levensbrood te halen voor die week wat voorlee? Of krijg jij daar die levensbrood en neem jij genoeg saam dat je ander daarmee kan voeden? En leef ik vanuit mijn redding ook mijn roeping uit? En nou is die vraag waarmee ik begin het, is jij voltijds in die bediening? Ik wil vervolgens, wil ik vragen dat ons sal luister na ander prediker. Luister na hierdie woorde, dis waarschijnlijk, nee, kom ek sê niks daar oor nie. Kom ons luister daarna vir 'n oomblik. En denk na oor wat hier die persoon sê. Net een oomblik. Goed, so wat hier gebeur is, is een persoon wat praat oor hulle te bediening wat hulle na China toe gaan, en dan gaan lei hulle leiers op in die gemeente daar. En kyk wat gebeur in die volgende videogreep wat hy praat. Let me finish with this story. We go to China from time to time we train leaders, and this time we brought up 22 leaders from the Hunan province, and they rode 13 hours on a train to get to a hotel that they came up two by two in these elevators so as to not draw any attention. And then they got to a hotel room, a little apartment room. It's only about 700 square feet in the little living room, no air conditioning, hardwood floor, 22 sat there. I came in, and when you teach in China, you start at 8 in the morning and you don't get done till 5 at night. You teach the whole day. They were sitting there, all 22 of them, and I looked around and I said, now, if we get caught, what will happen to me? They said, oh, you'll get deported in 24 hours and we'll go to prison for 3 years. I said, you're kidding. How many of you have been in prison for your faith? Out of 22, 18 raised their hands. No way. I looked at him and I said, you 22 people, how many people do you oversee? Because they were all of these small group leaders, underground church leaders in the Hunan province. I said, how many, if you counted up all the people under your jurisdiction, how many would it be? And they counted them up and they said, little over 20 million. I said, what? See, we forget there's 1.3 billion people in China. This is crazy. Well, I had 15 Bibles and I passed them out. Obviously, 7 didn't get them. And I said, let's turn to 2 Peter chapter 1 and we're going to read it. And just then, one lady handed hers to somebody next to her. And I thought, interesting. Well, we turned there anyway. And as we started reading it, I understood why she gave it away. She had memorized the whole thing. She just recited the whole chapter. When it was done, I went over to her at a break and I said, You recited the whole chapter. She says, oh yes, I've memorized many chapters. I said, where did you memorize many chapters? She said, in prison. I said, you have much time in prison. So I said, but don't they confiscate the Bible? She said, yes. So people bring in scriptures written on pieces of paper and they bring it in. So I said, but then if they find that piece of paper on you, won't they confiscate that? She said, oh yes, that's why you memorize it as fast as you can. Because even though they can take the paper away, they can't take what's hidden in your heart. I thought, wow. Well, after 3 days, you fall in love with these people.
And when it was done, I said, how can I pray for you? I'm going to go back to America. You guys have been just so wonderful. How can I pray for you? They said, you know, Wayne, you guys can gather like this whenever you want to in America. We can't. Could you pray that one day we'll be just like you? And I looked at him and I said, I will not do that. Big, incredulous eyes looked at me and they said, why? I said, because you guys rode a train for 13 hours to get here. In my country, if you've got to drive more than an hour, people don't come. You sat on a wooden floor for 3 days. In my country, if people have to sit more than 40 minutes, they leave. You sat not only here for 3 days on a hard wooden floor, but you did it without air conditioning. In my country, if it's not padded pews and air conditioning, people don't often come back. In my country, we have an average of 2 Bibles per family. We don't read any of them. You hardly have any Bibles, and you memorize them from pieces of paper. I will not pray that we become like you become like us, but I will pray that we become just like you. Dis 'n betroubare woord. As ons saam met hom gesterf het, sal ons ook saam met hom lewe. As ons in geloof volhard, sal ons saam met hom regeer. As ons hom verloon, sal hy ons ook verloon. As ons ontrou is, hy bly getrou. Hy kan homself nie verloon nie. Gee jou oor vir die koninkryk van God. Hemelvader, vergewe ons vandag ons kleinlikheid voor U. Here, al die kere wat ons oor onbenullighede ons tyd mors en ons gedagtes verkoos. Vergewe ons dat ons Bybels rondlê in die huis. Vergewe ons, Here, dat ons in gebed so baie voor U net wil praat. Vergewe ons as ons so op 2 weë aarzel, koninkryk van die wêreld, koninkryk van U. Vergewe ons, Here. Here, ek weet nie hoekom is dit vir ons so moeilik om net so duidelik te kies nie. Dis asof daar hierdie wet in ons is. Ons begeer om die goeie te doen en as ons ons weer kan kry, dan kies ons anders. Ons kies om lief te hê, maar as ons ons weer kan kry, dan val ons woorde skerp soos glasstukke. Ons kies om kalm te wees, en as ons ons weer kan kry, dan vloek en skel ons. Ons kies om ander lief te hê, en as ons ons weer kan kry, dan gly ons tong deur te skinder en lelik te praat. Here, ons smag na U teenwoordigheid, en as ons ons weer kan kry, het ons daar lank nie met U gepraat nie. Here, ons bely dat ons sonder U reddende krag nog steeds verlore is. Dankie, Here, dat U ons nie maar net eenmaal gered het en toe neergesit het om te kyk hoe ons vaar nie.
maar dat u elke oomblik met ons bemoei. Dat u deur die Gees in ons die verlangen na u wek. Maar Here, dank u ook dat ons, al is ons in ons gebrokenheid hier en oral op aarde teenwoordig as die kerk, genade op genade ook gehoorzaam, leef ons ook die evangelie uit, bly ons hoop. Dank je Here dat ons ook oorwinnend kan getuig van soveel plekken in ons levens, waar u ons uitgered het, en waarin u ons gestuur het om een verskil te maak. Here, dank je vir elkeen sy stem, sy hande, sy werk, sy voetstappen, wat aan u gehoorzaam elkeen sy roeping uitleef. Here, seën toch ons hier wees en help ons om al die gemaksigtigheid en selfgesentreerdheid vanmôre raak te sien toe ons na hierdie boodskap van die mense in China geluister het. Gee Here dat ons meer getrou en dieper leiding sal ervaar om op so 'n manier aan u getrou te wees. Dankie Here dat ons mag weet, u het ons met al u liefde lief. En daarom antwoord ons ook in ons lied, ons het u baie lief, o Heer. Laat ons liefde nog meer so groei, in Jesus naam. Amen. Kom ons sing nou juist oor die liefde wat God in ons wek deur sy Heilige Gees. En ons sing eindelijk uit 1 Korintiërs 13, soos dit beruim is in gesang 530. Praat ek mense engele tale, maar dis nie uit liefde nie. Kom ons sing dit staande. Geliefdes, ontvang nou die seën van die Here en gaan in vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, ons troue hemelse Vader, en die nabyheid van die Heilige Gees, sal met ons elkeen wees en bly.